Goeiedag vriende. En so kom ons dan nou vandag by die laaste studie uit die Boekefisieers uit. Dit was virwaar 'n geestelike reis vir my, opbouend en baie verrykend. En ek openlik glo dat dit ook so vir u was. Ek was besig om aan 'n nuwe reeks te werk. Ons gaan 'n bietjie kyk na die Evangelie van Markus. En uh, u moet asbief die kanale en die groepe dop hou waarop ek hierdie studie, hierdie Efisieers studie uitgestuur het op binnekort sal ek begin met 'n studiereeks oor die boek Markus. Dit gaan so 'n bietjie anders lyk as hierdie Efesiërs studie, maar ek is baie opgewonde. Markus vertel uit sy perspektief uit die verhaal van Jesus as die man van aksie. En ek is baie opgewonde om dieper te gaan delf en te sien hoe hy Jesus se verhaal dan weer gee. In hierdie reeks het ons gekyk na die hooftemas wat in die boek Efesiërs gevind word. Daar was verlossing, die kerk Unite bekering praktiese lewenswyses in die alledaagse lewe in die huwelik, ouerskap, werksomgewing, die stryd teen die bose, die wapenrusting van God en gebed. Hierdie kort brief van die kerk in Efese is gelaai met 'n magdom inligting en teologie en beginsels. En ons het eintlik maar op die oppervlak gekyk na baie van hierdie dinge. Hierdie brief kon ons eintlik baie langer besig gehou het as ons meer intens begin studeer het. Maar hier kom ons nou by die einde van die brief. En Paulus stuur sy brief met 'n finale praktiese reëling en 'n slotgebed. Hy skryf: En dat julle ook my omstandighede kan ken, hoe dit met my gaan. Alles sal Tygikus, die geliefde broeder en getroue dienaar in die Here julle bekend maak. Ek het hom juis hiervoor na julle gestuur dat julle ons omstandighede kan ken en na julle harte kan troos. Vrede vir die broers en liefde met geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Sy genade sy met almal wat ons Here Jesus Christus in onverganklikheid liefhet. Amen. Paulus sê ek stuur 'n man met die naam Tichikus en ek stuur hierdie brief terug na die kerk in Efese. Ons lees op 'n paar ander plekke in die Nuwe Testament ook van Tichikus. In 2 Timoteus 4:12 bevestig Paulus dat hy Tichikus na Efese gestuur het. En dit blyk uit Handelinge 20:4 en 21:9 dat Tichikus dalk familie van 'n Efesier met die naam Trophimus kon wees. Dis was Efese moontlik Tichikus se tuisdorp. Paulus stuur om terug na sy eie mense met 'n brief en 'n boodskap Hy sê gaan vertel vir die mense in Efese hoe dit met my gaan en vertroos hulle harte. Drie maal sê Paulus vir die kerk, Tichikus sal julle alles vertel hoe dit met my gaan, wat ek alles doen en wat alles aangaan. Ons kan hieruit aflei dat Paulus wou hê dat die gemeente moet weet dat dit met hom goed gaan onder omstandighede. Jy sien, die konteks waarin Paulus die en die gemeente in Efese hulle self bevind, is baie anders as vandag. Hy het nie die geleentheid gehad om 'n WhatsApp, 'n e-pos of 'n telefoonoproep te maak nie. Nee, hy moes 'n brief stuur. En hierdie briewe het partykeer maande, selfs langer as 'n jaar geneem voordat dit by die bestemming gekom het. Daar was baie min kommunikasie met mense buite jou onmiddellike omgewing. Maar Paulus is tog besorg dat die gemeente in Efese bekommerd sal wees oor hom. Ek wonder wat sy nuus stigikus alles gaan vertel uit hy daar terugkom by die gemeente in Efese wat hy als vertel het van Paulus en wat alles in Rome aangaan. Soos Paulus sy brief dan afsluit, gee hy amper 'n teologiese terugflits in 'n gebed op alles wat hy vir die gemeente geskryf het. Hy skryf vrede vir die broers en liefde met geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Die genade sy met almal wat ons Here Jesus Christus in onverganklikheid liefhet. Amen. In hierdie slotwoorde aan die kerk in Efese flits die vier hoofteologiese temas finaal weer eens deur. Vrede, genade, geloof en liefde. Regdeur die brief het hierdie temas konstant gevloei. Vrede word 7 maal genoem en elke keer amper eksklusief tot Christus. Hy is ons vrede. Hy maak vrede. Hy verkondig vrede. Die evangelie is vrede. Genade word 12 keer genoem. Verlossing deur genade is die kern van die evangelie boodskap wat Paulus verkondig, die boodskap van Jesus Christus. Geloof kom 8 keer voor. Geloof is die kanaal wat Paulus verduidelik waardeur die kerk en die gelowige God se genade gesken kan ontvang. Dis deur geloof wat ons geanker word in Jesus Christus. En uiteindelik, deel liefde die prominente plek met vrede, genade en geloof wanneer die woordjie liefde 10 keer in die brief verskyn. Die liefde van God wat in Christus Jesus is, vloei tot in die harte van gelowiges. Dis uiteindelik die sleutel vir praktiese kristenskap. In my gebed vir elkeen van u en vir myself, wat hierdie reeks van die Efesiërs gewerk het, is dat hierdie vier temas vandag steeds vir jou en my van krag sal wees as God se kinders. Mag vrede, genade, geloof en liefde as die kern staan van ons lewens. Kom ons bid saam. Here, soos ons aan die einde gekom het van hierdie reeks studies, is dit my gebed dat ons harte verlig sal wees. Dat ons 'n dieper insig in hierdie ongelooflike boek, hierdie brief sou hê. Maar meer as enigiets anders, is dit my gebed dat ons Jesus uiteindelik sou sien en dat ons U nabyheid sou ervaar. Dankie vir die Bybel, dankie vir U woord. Help ons om as kinders van U getrou te staan tot Jesus weer kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.